Tye waarin ons lewe, en hoef ek nie vir jou te verduidelik, is uitdagende tye nie. Daar is verskillende krisisse wat ons in die oë moet staar. Daar is dinge wat gebeur wat vir ons soveel onsekerheid en soveel vrese skep. En mense vra, waar is God in hierdie situasie? Hoe loop ons die pad saam met God? Hoe verskyn God in hierdie tyd? Nou die een ding wat ons mekaar moet vra is God net daar waar alles goed gaan? En natuurlik is dit nie so nie. Dis juis dat God teenwoordig raak waar dinge skeefloop of waar daar chaos is. Trouwens, die Here Jesus het na hierdie wêreld toe gekom, na 'n wêreld wat stikkend is, waarin daar soveel gebrokenheid is, en hy het gekom om hierdie wêreld te kom heel maak. En die volgende vraag wat ons moet vra is, hoe lyk die werklikheid as ons met geloof na die werklikheid kyk? As ons 'n bril opsit en die bril is 'n bril van geloof, hoe lyk die werklikheid? Skielik lyk hy anders. Skielik is daar ander moontlikhede. Skielik is daar potensiaal wat ontsluit kan word. Skielik is daar 'n ander perspektief wat ons het as ons deur die bril van geloof vir God raak sien, wat eintlik agter en groter as hierdie werklikheid is, en dan weer na die werklikheid kyk en vra, hoe moet ons in hierdie werklikheid lewe? Angus Buchan sê mos vir ons, hy sê, as my volk oor wie my naam uitgeroep is, na my toe kom en bid en vra, dan sal ek hulle land genees. Dan kan daar potensieel soveel meer plaasvind as wat ons kan bid of dink. 'n Groep leraars het bymekaar gekom en hulle het vir my het hierdie vraag gevra: Here, waar is U in hierdie omstandighede? Waar moet ons U soek? Hoe moet ons U beleef? Ons loop rond met soveel seer, daar is in ons samelewing soveel vrees, soveel vyandigheid, soveel gebrokenheid. Daar is soveel mense wat rondloop wat voel, maar ons word gemarginaliseer. Daar is soveel mense wat sit met 'n onvergenoegdheid oor die tyd wat ons nou ervaar. En die Here het vir ons gesê, kyk na my. Kyk na my. As julle na my kyk in die geloof, dan gaan daar iets gebeur dat ek vir julle kan lei van wanhoop na hoop. Van wanhoop na hoop. En toe het ons dit besef. Toe het ons skielik verstaan, omdat ons in geloof kyk, is ons anders? Kyk ons anders? En leef ons anders? En dit is die reeks wat ons nou afskop in hierdie kwartaal. 'n Reeks waarin ons vir God kom sê, Here, lei vir ons van vrees na vrede. Lei vir ons van gebrokenheid, dat ons binne in ons gebrokenheid en saam met ons gebrokenheid kan loof. Lei ons van vyandskap en help ons om vreemde vriende te ontdek. Help ons, Here, om nie te beleef ons is uitgestoot nie, maar dat ons deel is van u groter plan met mense. Help ons om vergenoegd in hierdie wêreld te lewe, met dankbaarheid. Ons nooi jou uit, stap hierdie pad saam met ons, kom geniet die volgende klompie weke en wees 'n nuwe mens op hierdie reis saam met die Here.